Ek groet u in die mooi, mooi naam van Jesus Christus. Hier voor my, net vir die studente daar by die huis, sit die prachtigste klomp studente. Die oulikste klomp studente. So af en toe stout. Maar die Here is lief vir hulle. En tot ek wat aanbied, is hy altyd so alrighty. Ek maak ook maar my foute. Maar, hier is die laaste oor die indeling. Hierdie lesing 223 slash 15 8 slash 5 en ons gaan nou vanaf 16 tot 30 behandel. Jy skryf om weer vir my Genesis en Openbaring, net die skrifte, verder hoef jy niks te skryf. Hou hierdie goed, want een dag, en hou nou lesings ook, jy moet miskien skielik volgende week oor die wegraping gaan praat. Weet julle wat is lekker? Jy gaan net YouTube toe en jy gaan weer wegraping toe op jou kursus en jy vernuwe jou verstand en jy gaan gee die kursus. Baie keer, ek is nie 'n volle eindtyd prediker. Noem my eindtyd prediker in die sin van 'n evangelis wat moet preek. Hou op syp, hou op oreer, kom in, ek moet die skape by mekaar maak, kom in, laat julle kan hemel toe gaan. Ja, daai eindtyd. Maar nie die teachings. Ek gee die teachings. Maar as jy my môre vra precies, hoe werk jy eintyd weer, het ek miskien weer een bietjie ontgaan. Want ek is nie elke dag aan my doenigie. Soos die gemeente my vra om te kom preek, gaan ek net gauw weer deur die goed. Is een lekker ding om deur te gaan. Hier trek ons nou by 223 lesings. Dis soveel rykdom vir jou. Om jou studies. Dink net, jy doen elke woensdag aan, 'n Bybelstudie. Deel 52, en jy gaan nie elke woensdag aan by mekaar kom. Deel 50 in 223 aan. Dan is jy al klaar 4,5 jaar bezig. So nie een van julle kan sê, julle word nie materiaal gegee nie. Ek wil net toch iets hier sê, dat julle in julle agterkop sit. Skryf my telefoonnommer neer op hun plek. Jy gaan kyk om gauw op YouTube, maar daar kan 'n oggend kom, wat YouTube sê, af. Alle geestelike materiaal. Af. En toe ons spreek teen man en man trou, en vrou trou, hulle kan ons een oggend alles kom aflaai. Maar ons het alles op harde skryf. Dan kan jy ons kontak en sê, ek soek jy harde skryf. En ons gaan aan. So, moet nie op YouTube rely nie, en dink dit is die alfa en die omega nie. Ons sê, dankie dat ons nog kan aangaan. Maar daar kan tye kom wat ons af is. So, daar kom tye wat ons onder bosse gaan sit. Ek wil studente aanmoedig, wat miskien 'n radiobediening het, om 'n internet radiobediening te begin. Want weet jy wat, jy plak om uit in jy hartloop, en jy gaan sit onder 'n bos, en jy gaan weer aan. Begin sulke radio's, begin televisies, begin livestreamings, en toe Facebook gaan ons ook afval. Ek sit nou, ek is nou nie in Facebook jail nie, maar ek is geband om enige een van my goed te boost as advertensie. Ek wil vir die Hanne Maton en die Krokkie in Appington boost, die advertensie. Sê, ek is gerapporteer. Snaaks nie, dat die wat kaal goed plaas, hulle kan aangaan. Die wat oor Jesus plaas, word geband. Ons is al reeds daar. Ek lees volgend in die Bybel, waar God sy woord sê. Dis sy wereld hierdie. Psalm sê, dis sy wereld. Maar op sy wereld wil ander van hom vertel, die woord mag jy uitgaan hierdie. En dit het my net weer vandag geboost, om te besluit, Muslim country, Boeddhiste country, ek gaan verkondig hom, dis sy wereld. As ek aan die tronk sit, hulle kan my maar sla, dat sê ek, dit is my Godse wereld. Ek sal hem verkondig. Ek het die laaste week weer een behoefte om daar te gaan keier vir my vriend, die president, die supreme leader van Noord-Korea. En ek voel, julle moet my bel oor sulke goed, julle en die studente daar buiten, om saam te gaan. Bel my. Ek dank die Here, ek het eergister, ons gaan gebid vir Israel, vir oop deur. Ek het een video opgesit. Ek moet nou net gaan kyk, ek sit met oor die 20 klaar mense, die vlug is vol geboek.
Hier is dan een student wat ek sien, sy ma het haar klaargeboek. So, moet ek wrachtig met jou opgeskeep sit in Israel, Megan. Weet jy dat jou ma jou geboek het? Ja. Weet jy dit? Ja. Nou ja, ons gaan kamelere in Israel. Kom eens kyk. Maar ons het iets opgewonde. Elke een gaan Israel toe tastklere vat, maar netjiese tweedehandse klere. Of hy koop sommer nuwe klere. Hoekom mag ons ook vir God se kinders nuwe klere koop? En mooi was en stryk. Een tas is jou tas, een tas is vir die Jode wat nou terugkom van Rusland af en die Jode wat nou terugkom van Oekraïne af. God het gesê, die laaste dae gaan hy hulle hakke in hulle sit en hy gaan hulle verjaag uit lande uit terug na hulle land toe. Dit gebeur nou. Tans land elke dag een vlug in Israel wat Jode terugkeer. Die einde is hier, mense. Die einde is hier. Gisteraand, soos ek julle sê, staan daar een ou in Egypte en hy prys die president en hy sê die president is the dean of humanity. Dus laat hy dadelijk dood neer. Die video is daar. God is bezig. God is bezig. Rusland het nou erg tegen Israël gedraai. So hierdie mense wat so vir Putin ondersteun het, hulle is ook nou tegen Godse volk. En as jy tegen God is, het jy moeilikheid. Jy het moeilikheid. Ek gaan maar liewerster by die Here se kant wees. Amen. Maar ek dank die Here ook, God het vir ons die deur oopgemaak, hier kom oor die, is het 2 miljoen, traktaatjies, 20 miljoen, traktaatjies, is al op pad met een container, vir Rusland, hier na ons toe. Ons gaan dit in die Kaap gaan halen as het aankom, en ek gaan 4 spanne invat in Rusland in, 40 per span. En as ons land daar stuur ek elkeen uit, en ons gaan die hele Rusland vlat, met die evangelie. God het gesê van my op een dag, hier van hierdie klipgrond af, sal ons die evangelie in ander lande verkondig, want hy het party geroep, en hulle wou nie gaan nie. Nou ja, kom ons gaan een bykie ons deel in, laaste, die Bybel, nommer 16, ons het 1 tot 15 met die vorige lesing behandel, nommer 16, Genesis 3 vers 16 tot 17, en Genesis 6, vers 5 tot 6. En dan staan hy teen Openbaring 21 vers 4. By Genesis, sonde bring pyn en trane. By Openbaring, God vertroos sy mense, en hy vee al die trane van hulle oë af. En daar sal nie meer droefheid wees nie. Gaan dit nie wonderlik wees, jy hoef nie by jou oop graf te staan nie. Almal van ons moet nog by oop grafte staan. Ek dink die ergste is, en ek bid daaroor, as iemand by een graf van sy kind moet staan. Dit moet verskriklik wees. Of by een graf van iets ander. En ja, daar kom een tyd, die trane word afgevee. Nommer 17, Genesis 3 vers 16 tot 19. En hy staan teenoor Openbaring 22 vers 3. Genesis sê, die sondige mense word vervloek, die vloek is hulle belaai, dankie toch vir Jesus wat die vloek kom breek het. Openbaring sê, die vloek word van die verloste mense opgehef, en hulle word een seën. Dit raak een seëning. Nommer 18, is allemaal nog by, sê dit hallo? Ja, vanoggend sit tannie Eva en hom Adam in die hemel. Ek dink tannie Eva loop baie daar, as hulle sien die nieuwe mense kom aan die hemel, dan sê hulle vir haar, tannie, wat het jy aangejaag, die jy op aarde was? Ons kry hom nou swaar, op die aarde. Ha? Nee, daar is geen verwyte in die hemel. Is maar net laat die dingetjies moet loop, nee? Is net laat die dinge moet loop, prys die Here. Halleluja. Kom ons gaan na by 18. Genesis 3 vers 22 tot 24.
En hy staan teenoor Openbaring 22 vers 2 en vers 14. Sondige mense word verbied om van die boom van die lewe te eet daar in Genesis. In Openbaring, die mense mag vrylik eet van die boom van die lewe. Nou ongelukkig die Rastafariërs, die ouens wat die Bobbejaan twak, abtwak rook, is hier ook van julle wat abtwak al gerook het? Ek het ook een dag so bietjie gerook. Maar nou nie baie nie, ek was in die politie, en moet hulle gevang en dan rook ek een bietjie. As ek dag al gerook het, dan spoeg ek so heeltyd. Ek het so bietjie, wat noem hulle mansjes, of wat noem julle goedjies, gekry. My vrou, Tannie Stella, sy het van hom getrek, by die skouwe. Sy was die draksquad, bevelvoerder op tyd, dan trek sy van, het is een blauw dampel, en die mense kan ruik, hoe ruik dagga, maar sy trek hom elke keer, dat hulle kan ruik, so sy het legal gerook, ga vir haar, en so kom ek nog so vandag sikkel, met die ou vrou, ok, kom ons gaan een bykie, maar oja, wat ek wil sê, die Rastas gebruik hierdie vers in Openbaring, en sê, dis die dagga boom wat daar staan, dis strooi man, dan sê jy een daggaboom wat in die hemel staan. Ek sê maar net, so. Ok, by Genesis 3 vers 22 tot 24 weer, staan teenoor Openbaring 20 vers 4 tot 6 en vers 15. En Openbaring 21 vers 6 en vers 27. Weet julle hoe zwaar is dit vir die evangelis om een lering aan te bied van so? Vir een teacher is hierdie nou lekker, die soetkoek, om hom so rustig aan te bied. Vir die evangelis is dit smarte. Het smaak, ek spring achter die tafel op en ek begin een preek. Maar kom ons gaat om deur, ons is amper daar. Halleluja. Halleluja. Genesis sê dan, die sondige mens word van die aarde af, van die lewe weggestuur. Van die lekker lewe word hy weggejaag, daar uit die paradijs uit. In Openbaring, Godse mense ontvang die lewe, en hulle name word in die boek van die lewe opgeskryf. Het God jou naam opgeskryf, en hy is klaar daar, al het jy gesondig, Nee, hy weet wie gaan, volgens Godse voorkennis, sê Petrus, hy noem dit, dis die uitverkiesing, volgens sy voorkennis. Maar God kies nie, God geef jou die kans om hom te kies. Want hy is baie lief vir jou, en hy gee om vir jou. Mense, hierdie God van ons, is een stuk bondel liefde. Dit is vir my altyd amazing, en het sal interessant wees wie dit al in die Bybel gelees. Want ons lees vandag, ons kom het hier achter. Toe Jesus preek, sê hy, en hy het op een oorhangende rots gestaan en preek. Wie het al die stikkie raak gelees? Op die oorhangende rots. Jy klikkie as jy dit lees, verstaan? Dit is nou iets wat jy nou nie aan dink. Hoekom het hy op een oorhangende rots gestaan? Dit is eindelijk diep story in. As jy met 5000 mense praat, en al hulle kinderkies, hy is so vol liefde, hulle sal hom verdring het, hy sou nie kan preek nie, want hulle sal hom oor om hart loop, van sy liefde trek, toe moet hy op een oorhangende rots gaan staan, het hulle net nie by hom uitkom het. En so kom hy op een bootjie geklim het, en een enkie in die see ingegaan het, en dan preek hy van die boot af vir hulle. Dis waar die preekstoel ontstaan het, sê ek nou. Dat hy afstand kry, want hy is so vol liefde, dit is my siening, van dat ek dit gelees het, sê ek dit, is nie die theoloog nie, hy is so vol liefde, hy moet in een bootje geklim het, en een paar meter in die see aangaan, hulle sal hom plat geloop het, kinders sal hom nie kan uitlaas, sy liefde is te groot, is te wonderbaar, kyk, is ek nou by 20, nummer 20, Genesis is 3 vers 23, en Openbaring is 19 vers 9.
Sondige mense, sê Genesis, en dit, kry nou nie meer die voorregte van die tuin van Eden nie. Daar was voorregte. Geen Edgar's rekening. Geen klere rekening. Dis een groot voorrecht nogal. In die tuin van Eden. Almal loop kaal. En niemand sou mekaar geloop loer het. Want daar was die sonde nie. Daar was nie welis nie. Daar was nie snaakse goed nie. Toe raak hulle nou vol sonde. En toe moet hulle vinnig klere kry. God maak toe met vel. Maar voor dit eers gauw vyeblare. Het jy al gedink hoe hulle gejuk? Dis mis ook om die sienkie, blaai so door sy ma's bybel, en hy kom op een vyeblaar af. Die sienkie is 5 jaar oud, hy het nou ook daar by die sondagskool geleer van die vyeblaar kleren. En hy skree, ma, kyk hier, hier is oom Adam sy onderbroek. Verstaan? So, maar, daar is baie voordele in Eden Gees, geen belasting nie, geen mens wat mekaar vloekie. Dis soos hemel. En toe tannie Eva nou geluister na die slang. En toe gaan Gees hy ons nou weer vir Adam ook van die vrugte. Ei, daar laat die man hom sommer al omkoop. Vroegdag selwe. Vroegdag. Daar is een ander story. Vraag vir Tian. En vraag vir Anthony. En vir, hoekom noem ek nou julle naam achter? Maar okay, dit is een minuut. Maar okay. Ja, kom ons gaan. Is ons nog by 20? Maar in openbaring is dit die uitnodiging na die bruilof van die lam. Hier word hulle die tuin van Eden gejaag. Hier is dit die bruilof van die lam. Mense, daar gaan nou maar geleentheid wees. Jy weet natuurlijk, as ons gees mense in die hemel, jy hoef nie te eet om te lewe nie. Jy hoef nie toilet toe te gaan om te piepie en te poefie. Daar is die toiletpapier in die hemel. Maar jy gaan eet, by die rikke. Jy gaan feestvier. Ek dink dis tafels met vruchte, water my mond nou, wat die mango, die druppels, die sap loop so uit om my. Die, daar gaan vruchte wees, wat ons hier op aarde geken het. Hy sê, ek dek vir jou een tafel in die woestijn. As God een tafel dek, gaat dit een bietje anders te lyk, as die gewone kuiteraars. Daar is nie meer moeilikheid nie. My vriend, nie een man of vrou kom laat aan het huis toe gesuip en die vrou se oë is rou en gehuil nie. Daar is nie meer, kom staan hier voor, het jy weer skelm gerook nie, Jenny. Daar is nie die goedjies nie. Ha, dit gaan so lekker wees, by die koning. Ek wil vir julle erg opgewonde maak om hemel te gemagda. Jy hoef eers pap te maak in die hemel. Wie jy in die hemel, loop jy op gouwe strate. Ek wou nou voel het om 10 kilometer op hierdie pad te loop. Voel, begin het dink hou. Jy moes miskien maar omgedraaid, nee. Aha. Ek het gesê, laas maar nog so'n bietjie laat sy stap. En toe sy nou ver gestap. Jy moet vir Koenraad vertel. Hoor jy, die tannie het eergister weggeloop. Sy wou nie pap maak. Toe loop sy 10 kilo's op hierdie grondpad. Toe gaan alles al later. Nee, jylle moet nie wegloop. He. Ons is lief vir jylle. Ons gee om vir jylle. Jylle is kostbaar. God wil jylle sendelinge. Huh? Amen. Al kom jy van die aar af, die Heere het jou lief. Nummer 21. Genesis 3 vers 23 tot 24. Genesis 3. Vers 23 tot 24. Openbaring 21 vers 15 tot 21. Kom ons kyk wat sê Genesis. Sondige mense word geskei van die teenwoordigheid van God. Openbaring. Godse mense aanvaar sy teenwoordigheid. In Genesis toe hulle wegjaag word, hy teenwoordigheid is nie meer daar. Ons sukkel nou, ons moet lofprys. Maar weet julle wat, die gordijn het geskeur. Ons kan ingaan in sy allerheiligste. Ons kan ingaan. Ons gaan ons eendag skop. As ons achterkom, ons het net ons 5 minute gebid en Bybel gelees die dag. Om aan mekaar te bid, daar is iets. Daar is iets wat ek jou nie kan beskryf nie.
Ek kan jou nie beskryf nie. Dis lekker. Dis lekkerder as brandewijn. En dis om God te dien. Ek het daarom brandewijn gedrank asof het uit die mode uitgaan. En ek wil vir jou sê, ek het altyd gesê, ek drink my quota uit voordat die kinders dit gaan drink. Nou lyk vir my, ek het myne uitgedrink, want anders in Antwoord het toen niks gekry nie. Van dit nie. Ek het nou die gedink, ek moet hulle elke 6 bier aangee, ek wil net sien hoe lyk hulle. Maar miskien moet ek nie. Nee, ons mag nie vir mekaar drank gee nie, het jy het geweet? Habakuk 2 vers 15 sê, mag jy vir ander een drank gee nie. So moenie. Moenie, don't do it. 22. Daar was al ander mense, Esau uit sy geboorterecht vir pot lensies op vir hy. Daar was een ander ou. Hy was een pastoor. Toe verruil hy die Here se werk. Omdat hy 'n girl sien. Terwyl daar Missie Sweat T-shirt kompetisie is. Toe raak hy verlief op hierdie wellustigheid van die vrou. En hy verloor sy pastoorskap, sy alles. En hy eindig in 3 moorde. Hier staan hy voor my. Maar toe kom Jesus en sê, Philip, ek het jou lief. Vat my hand. Ek sal jou weer uitlei. Ek maak jou nog groter, is 'n profesie. Nog groter as toe. Moenie laat jou oë jou weer verlei nie. Oë, Dawid sê, my oë, my siel huil oor wat my oë kyk. Pas op, net die wet ander t-shirt, ek het gewen, en julle moet dan nie lach hê, in PE, toe wen ek, jare terug, Mr. Wet, Underpants, competitie. Julle kan maar op my lag. Luister hierso. Ek was op pad hel toe, man. Ek was hel toe op pad. Welis. Boos. Die mense het gecheer. My naam was Michael Couchet. Op pad hel toe. Hy hel verdiende sondaar. Maar hier die Jesus kom. Ek weet nie, hoekom doen hy dit nie? En hy sê, hey, jy is jou buiten echtelike kind. Jy is buiten die echt gemaakt, man. Jou ouders was eers getrouwd, die. En hy vat my, wat so stout was. En hy sê my, ek wil jou pastoor maak, ek wil vir jou lief wees. Huh? Jy sê, mens moet dit ooparms gryp. As hierdie Jesus dit verhoud in. Wie sê nie net, die volgende keer as jy strooi aan jou, sê, okay, dit was nou genoeg. Ek sien jy, stel jy belang. Kom ons gaan. Ek weet van een ou, dat hier weggeloop het, dat bel mense my, en sê, hulle loop een ou op Alberton, sy highway. Sê, ek los hom nog een bykie. Daar sit hy, steek jou hand op. Daar sit hy. Jesus het gesê, vat weer my hand. Hy het die kans gevat. So kan ek aangaan. God is goed, mense. As ek en jy God was, het ons daarom al een ouwe lekker gestraf. Megan, kyk, ou skits haar kop, sy wil een paar studenten doodgeslat het. Ok, nommer wat is ek by? 22, Genesis 3 vers 23 tot 24. Genesis 3 vers 23 tot 24, ook weer. En Openbaring 22 vers 2, alle twee staan teenoor mekaar. In Genesis, sondige mense word uit die tuin weggestuur. Die nieuwe hemel en nieuwe aarde sluit die tuin in. Hierdie God herstel net alles. Hy is in herstel bezig. As ek dink hoe ek my vrou seer gemaak oor drank. Ek val weer wat gister, eergister by. Moet ons een verloving verbreek. In die kar. Vloek sy my, gee, ek is lekker drank, die verloofring. Ek sê, gee, ek rijd daar, tussen Kimberley en Warrington. Vat ek hom, vat, oek hom uit, in die nacht. Maak hom in. Ek het, a trik,
gooi hem hier zo, laat ze me zien nie. Ek gesteek hem weg in die huis. Na een week raak ik weer verloof. Met diezelfde ring. Sy sê, oe, sy het gedink hy lê in die gras. Sy nie, sy weer. Ek kom, julle sien my nou as hierdie pastoor. Ek kom ook maar daar. Ek het ook al een verloving gehad wat gesê het, baie, en weer verloof. Die goedjies gebeur. Bly by die Here, soek sy aangesig. Ou, wil jy kry vir jou vrou, dit is een goeie ding. Nommer 23. Weer Genesis 3. Vers 24. En Openbaring 21 vers 3 en vers 7 en vers 22 en Openbaring 22 vers 4 en hy staan so. Weer eens by Genesis, hulle word verban uit Godse teenwoordigheid uit. Godse, die mense kom bly by God. In Openbaring. Hulle kom bly by God. Ek sê nou vir jou, die Here is al so te nagekom deur ons. En hy wragtig wil hê ons moet by ons bly. As ons met 'n familielid probleme het, ons wil eers hê dat ou moet by ons kom braai nie. God vat al ons klomp wat so nonsens aangejaag het en kan by hom kom bly. Nou die dag, toe sien ek nou op School of Fire, hoe gaan dit gebeur wanneer School of Fire by die hemel aankom? Hy laaste dag. School of Fire staan heel achter. As ons huise kry. Ek staan weer heel achter. Nederigste. En Jesus deel uit. Hy geef vir Gwen nogal twee blokke van sy huis af. Geef vir Gwen een plek. En hy sê, focus my kind. Hy gee so. Vir Janice sê, ek denk jy. Hy vat nogal uit haar tuin uit bome alles weg, want hy kind, as hy boom kry, rook sy achter hom. Ons staan nog daar in die rij. En so gaan ons af. Ek kan nou nie vir julle allemaal in die rij sit. Maar ek sien, daar staan twee mense. Maar hulle is nogal korterig. Hulle staan elke met 10 kilogram meel. Maar die meel sleep op die grond, so kort is hulle. Hulle wil nou die Here seker omkoop vir huis. Waie nabij. Hulle kom met 10 meel aan. En net so voor my, staan Megan. En baie uitsprekerig. En Jesus gee toe vir julle allemaal huise. En toe Megan daar kom, toe sê Jesus, toe haak sy af, ek wil langs Jesus bly, ek wil langs Jesus bly. Die Here het haar toe tent gegee om op te slaan, maar in elk geval. Daar. En toe ek kom, toe is daar geen plek meer oor. Toe sê Jesus, ek bly sommer by hom in die huis. Ok, kos gaan aan. Lekker. Nummer 25. Nee, man. Ok, 24. Genesis 4, vers 10 tot 14. Openbaring 21, vers 3. Genesis sê, die sondige mense word tot 'n swerwers bestaan vervloek. Daar moet hulle gaan. Hulle trek rond in die woestijn. Hulle word dit, hulle word dat. Ons ken dit van Jakob of van almal. Maar God gee vir almal 'n permanente woonplek. Jy hoef eers water en ligte te betaal. Dat wonderlik wees. En loop ek so in die hemel, kom ek so daar verby Henry. Sê ek, Henry, onthou jy nog, toos daar by School of Fire, ja, ja. Sê ek, ja, onthou jy nog vir die ander twee, sê Henry, ja, hy het nou gedink, hulle sal het maak, die twee wat so, Ethiopië toe ook nog was, en hulle was dan godsdienstig. Ek het redder gedink, sê jou Henry, hulle sal het maak, hulle het het toe ons nou nie gemaakt, ja, loop ons so aan, en dan gesels ons nou maar so. Verstaan julle? Luister die mens daar by die huis, is net so bykie lis om so tussen in nonsens te praat, maak seker jy kom na uit. Baie gaan probeer en min gaan ingaan. Niemand gaan in die hemel in met vleende vaandels. Jy kan hoog, jy kan 3 grade hê, pastoor, jy gaan nie, in teendeel gaan daar pastoore hel toe.
En daar is al pastoren in die hel. Mensen, dit moet verschrikkelijk wees. Als ik ander geteach het en ik sta naar Jezus, maar ik heb een Bijbelstudie opgesteld. Jezus, ik heb al duivels uitgedraaid. Jezus, maar ik heb school of fire gehad. En hij zei: nee, wat er is. Ik ken jou niet. Ga weg. Huh? Kom eens, maak zeker ons kom daar uit. Amen. Kijk ik zo. Zei Jezus: ga maar aan de rooies. Oké, Dominique. Sorry, man. Ach, jullie zullen het maken. Ik weet niet, jij vriendin van jullie. Oké, okay, nummer 25. Genesis 4, vers 11 tot 14. Ik zeg weer: hierdie moet jij houden, want jij kan. Hierdie klinkt misschien of het baie vervelig was, hierdie aanbiedings. Hierdie twee. Maar hoor wat ik vandaag voor jou zeg: jij kan klas aanbieden. Oor hierdie. Hij staat tegen oor Openbaring 21, vers 7. Genesis. Sondige mense kry swaar omdat hulle uitgeskop is. Mense kry swaar vandag nog omdat hulle uitgeskop is daar uit die tuin van Eden. In Openbaring God gee aan sy kinders sy erfenis, ons erf. Mense, weet julle wat? Ek weet nie wie hier het al geerf. Steek gou hand op. Ek dink dit moet verskriklik lekker wees. Om skielik, okay, iemand gaan nou dood, maar wat ik bedoel, om een 10 miljoen of een 5 miljoen te krijgen, ik denk dit moet. Ik het geërf een sideboard, hy staan daar bij Ansari, as jy inkom in haar sitkamer, is een sitkamerkas. En ik is die Here dankbaar voor mijn oma wat dit vir my laat erf het. Maar verder het ek nog niks in mijn leven geërf. Maar bij God het ik al bij je gekregen. Maar ik denk het moet lekker wees om te erf. Ek het hier sy pa nie. Ek hoop as sy lewe kom hy nou na vore, dat ek net hoor of ek erf. As dit is, dat Donald Trump my pa is, die FBI het nou weer gisteraand sy huis deursoek. Maar oké, okay, so ek weet hy, ek sal maar nog een bietjie soek. As jy kyk, en je voelt je is misschien mijn pa en je kijkt op die TV, bel mij. En weet je, als je niet zeker of ik jou kind nie, verander net zo lang je testament. Dat ik het net erf. Ons kan later uitpraten of ik jou kind is. Misschien krijg ik zo 6. Wat die weer die tijd toe rondgeloop het. He. Oh, dat het daar bij Windhoek rond gebeur hoor. Ik zeg maar net. Daar bij Windhoek rond. So, weet nou niet, was het in die fliek of die inderij of. Kom eens gaan. Oké, okay, maar skryf aan maar die testament as jy dink ek kan jou kind wees. Of jy voel aangetrokken tot my. As jy skuld het, nee dankie, ek voel nie erf. Mense, hoekom praat so nonsens, hè? Sê net, hallo, Jesus is lief vir jou. Oké, okay, waar is ek? Nommer? 26. Genesis 5 vers. 6 vers 8. Vers 14, vers 17, vers 20, vers 27, vers 31, en Genesis 6 vers 3. Dit staan teenoor Openbaring 21 vers 5. In Genesis, die skepping word oud en afgesterf. Ach, kom eens, denk nou net aan die ozonlaag wat hulle so beskerm. Jezus kom breek in elk geval die ozonlaag so uit mekaar uit as hy hier afkom. Na ons toe, met die wegraping. En ons, so, ek weet nie. Maar oké, okay, denk een bykie hoeveel strooitjies is nou al in die see soos die mense te kere gaan. Kijk hoe lyk die wereld, vuil as jy in die dorp inry. Anders is wat God geskapen het. Julle moes nou in die helse gezicht gekyk het toe die stoel skuif. Maar oké, okay, maar in Openbaring, alles word niet gemaakt. Het jy al gesien as een gebouw wat so vuil is in die stad en het reen en hy word so bietjie stof af? Dis hier is daai niet gemaakt. Alles word niet gemaakt. Ons gaan ons lopen verwonder. Mense, Willie Sanders in hy leven nog, was 95% verbrand.
Ek wil hê hy moet nog een keer hier kom optree, want hy verwag, ek dink oor 2 jaar. Hy man is 'n godsman. Hy weet omtrent wanneer hy gaan. Ek dink hy het nog 2 jaar. Is nou nie 80. Nou hoor hier, daai man, sy oë het gekook in sy kaste. Hy sien vandag. Daai oom het die hemel besoek. Hy sê die blommetjies, klap hande en sing. Die blommetjies sing. Hulle loof God. Dit gaan mooi wees. Alles word nuut gemaak. Nommer 27. Genesis 6 vers 5 staan teenoor Openbaring 22 vers 2. By Genesis sonde lei tot geestelike siekte. En in Openbaring God genees die nasies. Hier is eintlik baie diep. Ek weet ek het dit 4 keer al gesê. Maar iemand wat dit sal snap, iemand wat dit geestelik verstaan, sê hierdie ding, moet nou net nie vir 'n huisgroep een aand al 30 gaan voorlees. Hulle gaan moedeloos wees. Maar haal een of twee uit. En sê, môre aand moet julle 'n bietjie iets saambring. Sien almal kyk op. Is daar 'n mossie? Die psalmdigter sê, nie Dawid nie, hy sê ek verlang om te staan op die drempel van die tempel. Hy sê ek wens ek kan soos die mossie nes maak in die tempel. Want hulle was uitgeskop uit die tempel uit, daai psalmdigter. En toe sê hy verlang net om maar binne te wees soos die mossie. Die een dag in 'n begrafnisdiens, ek het ook mossies in my kerk gehad. Ek het altyd nog mossies. Weet jy hoekom nie, maar 'n mossies in my kerk gehad en toe met 'n begrafnis te stoot hulle nou die kus in. Besluit my 2 mak mossies dat hulle lus is vir daai kransie op die, want daar's baie fyn blommetjies op. Nou kom sit hulle, dan trek hulle eenetjie uit, dan vlieg hulle op, hulle bou. Terwyl ander mense huil, bou die mossies. Ek kan sien, die mossies hoop, ek preek lank. Want hulle het nou boumateriaal. En dit is so, God sorg vir die mossie, nê? Vir iemand daar buite is, God sorg vir die mossie, die woord vandag. Of hier. Jy het nie geld, hè? Het gaan moeilik in jou huwelik. Miskien iemand pregnant gemaak, buite die huwelik. Oh! As jy een student by school of hy, derde jaar, jy sal moet eerst bekeer, jy sal my moet bel, dat ek saam met jou bid. God sorg vir die mossie, hy sal vir jou ook sorg. Ok, nommer 28, is dit reg? Genesis 6 vers 1 tot 7 en vers 24. Teenoor Openbaring 21 vers 6 en Openbaring 22 vers 1. Water word gebruik om die bose mensdom te vernietig, te laat verdrink, by Noag. God les dors met water uit die fontein, met die water van die lewe, in Openbaring. Net so kan Facebook sleg wees, of goed wees. Net so kan water sleg wees, of goed wees. Mense, hulle daar voorbij om Noah geloop, en loop het drink hulle koorts, en lach hulle, kyk hierdie ou mal oom, hy bou een skip, en toe tot op die stadium was daar nog nooit reen nie. Die aarde was bevog, deur dou, in die oggende. Daar was nog nooit druppels uit die hemel uitgeval nie. Om skielik te sien 'n ander ou boue boot, want ons gaan dryf. Dit was snaaks. Loop 'n spotlim met hom Noag. Ha, kyk uit vir school of fire. Spot. Ha, kyk daar wat doen hulle. Toe die druppels een oggend val, en die donder weer dreen, en die blitse slaan uit. Toe kyk hulle,
Later sien hulle maar die waterkie stuig. Hy raak nie hoogte. Later hier. En hier trek hy ark sy deure toe. Toe skree Paardam, jammer oom Noag. Maar daar gaat oom Noag. Hulle teel tekst die vers betaal, hulle gaat nie saam. Hey, moet nie gevang word wanneer Jesus nou kom. Moet nie spot nie. Ok, 29. Genesis 11 vers 3 tot 9 en Openbaring 19 vers 6 tot 7. Ek sê weer Openbaring 19 vers 6 tot 7. Dan in Genesis die sondige mense word verstrooi en Openbaring word al die mense in Christus verenig. Nee, die laaste een, want ek weet julle is moeg geskryf. Kan jy laai knoppie druk van die e-mail. Daarna gaan ons met Genesis begin. Maar jy druk hier die knoppie, voordat jy nie van Genesis deurgelees het. Weer. Nie 3 jaar terug, 6 jaar terug. Weer. W-E-E-R. Weer. Ok. Genesis 11 vers 8 tot 9. Hy staan teenoor Openbaring 21 vers 24 en vers 26 en teenoor Openbaring 22 vers 2. In Genesis word die sondige mense se taal verwar. By Babel word die taal verwar. Hier aan die einde Openbaring Godse mense is 'n multikulturele volk. Hy sê alle nasies, alle tale, alle volke het voor God gestaan. Alle nasies. Mense, ek en jy raak vir mekaar kwaad en luister vir my mooi. Al is jy nou swarte of 'n bruin man wat nou luister of 'n witte. As ek sien hulle skiet weer die transito bakkie en dan sien ek, jy vat hulle plaas af, dan smaak het ook, ek duik deur die dak, en kan hulle in die hande kry, en kan hulle vastrap, en ordentlik pak gee. Dan voel ek ook om partykeer te sê, wragtig hulle die ore nie. Maar dan besef ek weer, dis sommiges wat dit doen. Daar is swart mense wat God dien, soos ek en jy nie kan nie. As bruin mense wat God dien soos ek en jy nie kan nie. En as wit mense wat God dien soos ek en jy nie kan nie. Maar laat ek vir jou sê, en ek het dit al hier by School of Fire gesien, natuurlik nou as julle klomp soet is, julle straal van goedheid. Maar ek het al hier gehad, jongelika gelieg het, sê nee, ek het al hier studente gehad, en ek kyk in my oog, dan vraag ek vir hulle rook, hulle sê, jy sal het nie geloof nie. Ek sê nou vir jou, Rikus, gaan het goed? Daar is wonderlik, wonderlik, wonderlik. Jok, ek wil jou goed merk nou. Ok, maar hoor gauw, net to sluit dit gauw af. Vader, raak elkeen aan om 'n kragtige getuie vir u te wees. In Jesus' naam. Amen.